Goeiemôre, ons is hier so by NAMPO Park. Ek kuier bietjie by Niel, ek en die AgriMag span het kom kuier hier by van Zyl Staalwerke. Nou Niel, julle is al van 1983 aan bestaan. Vertel ons bietjie meer van wat julle doen en hierso wat het julle vir ons gebring om na te kom kyk? Willem, ja, dankie vir die uitnodiging van julle kant af van AgriMag af. Soos wat jy sê, ja, van 1983 was ons aan bestaan. So, dit het begin as 'n eenman saak. Basiese herstelwerk wat gedoen is op implemente en so die uitbreiding maar gekom met navraag vir parte en so aan van die kliënte van die boere se kant af. En dit is maar weer hoe ruitsbeerings ontstaan het. Nou ruitsbeerings vandag voorsien omtrent so 25,000 lyn items spesifiek in die landboumark. So dit is nou van boute en moere af tot silinders, hidroliese werk wat herstel word. So ons lese is vir die boer en dit is juist. Dis een van die mooiste leeste. Ek moet vir jou sê as jy daaroor dink, dit is vir die boer en elke liewe ding wat julle hierso het is met 'n doel gebou. Dit is regtig fantasties. Ek dink vir die boer is presies wat dit is en dis waar landbou gaan. Dis vir ons boere. Dit is reg, ja. Ja, so die vir die boer deel is maar dit is maar ons lese. So ons wil graag 'n produsent of 'n boer kan bedien in enige iets wat hy basies nodig het op sy plaas. Dis waar ons implemente reeks aan nou uitbrei het. Ons voorsien vandag ongeveer so 50-60 implemente wat ons self vervaardig. Alles in 'n fabriek vervaardig. Ja. Ons het ons reeks nou die laaste paar jaar uitgebrei na die aardappelmark toe ook. So ons vervaardig aardappeluithalers. Ons gesien. Paklyne. So ons probeer eintlik om ons reeks al hoe groter te maak en uit te brei. Daar waar daar 'n potensiële mark is en ons produksiefasiliteit optimaal te gebruik. Van die tyd wat ons begin het tot waar ons vandag staan, voorsien ons ongeveer 250 mense van werk. Sjoe. En dit is maar seëninge. En dit maar begin eintlik by 'n passie en 'n seëning. Ek hoor jou presies. Jy het spesifiek vir my gesels oor rondom die twee produkte, julle saai tipper wat julle gebring het ook en natuurlik julle padskraper. Vertel ons gou-gou 'n bietjie meer van dit. Ons saai tipper, ons is nou al seker amper 10 jaar besig met ons saai tipper wat ons begin het met die naam en hy's seker al so 7 jaar aktief in die mark beskikbaar. Ons het twee modelle, ons bou 15 ton saai tipper. En ons bou ook 20 ton saai tipper. Jou 20 ton saai tipper nou 'n dubbel as. Almal van hulle geremde aste. Okay. Ons is deur die NATIS registrasieproses so ou wat hom registreer dat hy padvaardig is, kan dit ook doen. Dit is deel van die hele proses wat ons deurgegaan het. Saai tipper is 'n baie goeie verkoper by ons en dit maak weer eens jou werk makliker waarop ons mik is om die produsent beter te kan bedien. Absoluut. Om sy taak makliker. Ja, besparing van tyd en geld en alles. Ek neem wat ons skrapers betref, ons bou twee skrapers. Ons grootste skraper is 'n 3.6 meter baie swaar diens skraper, so jy kan intensief 'n pad met hom regmaak, 'n pad bou. Baie ouens gebruik hom ook om konture reg te maak. En dan het ons 'n medium skraper ook. Hy is 3.4 meter sy lem. Hy werk met 'n enkel wiel agter, so dis 'n baie baie eenvoudige konsep. Die skraper is die stadium van ons meer populêre produkte op die mark. En veral in 'n tyd waar ons in was met baie reën. Ja. Is daar baie verspoeling, so daar's baie regmaakwerk wat gedoen moet word. En dis waarom ons skraper op die stadium so op aanvraag is. So die skrapers goeie verkoper saam met baie van jou herstelwerke, grondherstelwerke, damskroppe ook. Dit is almal maar reekse wat ons probeer om vir elke doel op die plaas natuurlik vir 'n ou dan nou 'n oplossing te kan bied. Ja, 'n doelgerigte oplossing, ja. Jy's maar hierso 'n magte om sê gou vir my die mense wat nou wel by Nampo is, wat is julle staanplaasnommer en waar kan hulle kom kyk? Julle het omtrent 'n baie groot produksielyn hierso, maar ek weet dis nie eens 10% van dit wat julle bied nie. Ons standplaas is F3 en F4 en dit is in Sojaboonlaan. Ja. Dit is in die laan waar jy gaan klaas ook gaan kry. Dit is maar een van die hoofpaaie. Ja, dis een van die hoofpaaie en jy kan sien vandag is 'n lekker warm dag. Ons gaan nog hier so 'n bietjie by julle kuier, Niel. Dankie vir jou tyd. Dankie dat jy ons 'n bietjie meer vertel het en ek meen as hulle nou nie hierso vir julle kan kom sien, gaan hulle by Rides definitief kom draai. Definitief. Enige ou is welkom om ons te besoek op ons webtuiste. Ons het 'n klomp bemarkers wat in die veld is. Hulle is reg om op elke ou se plaas te wees en om daar te bedien. So julle kan gerus op ons webtuiste gaan kyk en enige van die bemarkers skakel in 'n spesifieke area. Wag gat. Man, Niel, vreeslik dankie, ek waardeer dit. Dis ons vir die AgriMag span.